Fase 1 het ons gepraat van die verskillende fases van die geloofsgroei. En ons het gepraat van nepios en teknon, en ons het gepraat van hios, en dan het ons ook gepraat van Paulus wat na Timoteus verwys as sy eie geestelike seun. Wat eintlik maar beteken hy is Timoteus se geestelike vader. Mentorskap is die vaders en moeders, die geestelike vaders en moeders van die kerk. Nou, kom ons kyk 'n bietjie na disippelskap binne die konteks van die gemeente, want disippelskap vind nie plaas buite die konteks van die gemeente nie, dit vind binne die konteks van die gemeente plaas. So, wie is die gemeente? Wat is die doel van die gemeente? En waarom bestaan die gemeente? Ek dink ons moet 'n bietjie na die skrif kyk. Die verse is in jou boek en jy moet daai verse gaan naslaan. Ek gaan net die antwoorde gee, so jy kan die antwoorde skryf in die spasies wat gegee word. Maar wat leer die Bybel oor die gemeente? En hier is 'n paar baie belangrike dinge wat die skrif leer oor die gemeente. En ek wil dalk 2 sinne oor elkeen sê. Want daar word baie gesê oor kerke vandag, maar ek en jy moet onthou, wat ook al ons oor die kerk sê, moet ons baie versigtig wees, want hier is die waarheid oor die gemeente, oor die kerk. En die eerste ene daar is, die kerk is Christus se plan. Dit was nie my plan nie, dit was nie jou plan nie, ons het dit nie opgemaak nie. Dit was van die begin af, toe Jesus vir Petrus gesê het, Petrus, jy het nou getuig dat ek die Messias is, jy het nou getuig ek is die Christus. Maar daai het God aan jou geopenbaar, en op daai getuienis gaan ek my kerk bou. Die kerk behoort aan Christus. Dit bestaan uit gelowiges. Dit bestaan uit wedergebore gelowiges. Die kerk, alhoewel ongelowiges partykeer in die kerk is mense wat nog nie Jesus aangeneem het nie, is dit nie, die kerk is nie die som totaal van die mense wat bymekaar kom op 'n Sondagoggend nie. Dis net die gelowiges. En om die waarheid te sê, alhoewel ons 'n lokale gemeente het, ons die globale liggaam van Christus wat almal op die aarde is. Maar onthou, ons het die lokale gemeente, ons lees van die 7 kerke, die 7 gemeentes in Openbaring. Ons weet ook dat die kerk is die liggaam van Christus. Dit beteken, soos ons al met 'n vorige studie gesê het, ons is die hande, die voete, die mond, die ore, en ons skakel almal by mekaar in. En dit impliseer ons het mekaar nodig, né? Ons het mekaar nodig. Ek het jou nodig. As jy nie betrokke is nie en jy is 'n oor, dan kan ek nie behoorlik hoor nie, want ek is maar net 'n mond en ek moet hoor wat jy hoor sodat ek kan sê wat die Here vir my sê deur jou. En so het ons mekaar nodig. Ons is die liggaam. Ons is ook ambassadeurs. Dit beteken, hierdie wêreld is verlore, hierdie wêreld is stikkend, dit behoort nie aan God nie, hierdie mense behoort aan die vyand, en ek en jy verteenwoordig Christus in hierdie verlore en stikkende wêreld. Ons moet Jesus wys. Dis wat die gemeente is. Ons lees ook dat die gemeente is die huisgesin van God. Dit beteken ons is gesin. Ons is lief vir mekaar, ons aanvaar verantwoordelikheid vir mekaar. En dan, die laaste een in jou notas, is die gemeente is die draer en die beskermer van die waarheid. Nie die individu nie, nie die enkeling nie, nie die predikant nie, nie die diaken of die ouderling nie, die gemeente is die draer en die beskermer van die waarheid. Nou, dit gesê, ek en jy moet disipelmakers wees binne in die konteks van die gemeente. So, hier is die belydenis wat ek en jy moet doen is. Ek en jy moet van hier af 'n besluit neem om te sê, ek is 'n disipelmaker en ek gaan deelneem, hoe ook al in die gemeentelike konteks, as 'n disipelmaker. Ek gaan deelneem in daai proses. So waar jy nou sit, sê dit hardop. En as iemand slaap, maak hulle wakker, sê hardop, ek is 'n disipelmaker. Sê dit hardop daar in jou kantoor of waar jy sit en kyk, ek wag. Ek hoef jou nie te hoor nie, maar jy kan dit hard sê. In 1 Korintiërs 9 vers 27 sê, ek oefen my liggaam, Paulus wat skryf, hy sê, ek oefen my liggaam en ek bring dit onder beheer, sodat ek nie ander tot die stryd oproep en self nie kwalifiseer nie. Nou hoor wat sê Paulus, hy sê, ek roep ander mense op en dis wat ons doen met disipelmaking, ons roep mense op om Jesus te volg. Soos Paulus sê in 1 Korintiërs 11 vers 1, volg my voorbeeld, soos ek die voorbeeld van Christus volg. Maar nou sê hy, ek moet versigtig wees, ek oefen myself, sodat ek nie jou oproep tot die stryd, maar self nie kwalifiseer nie. En daar's baie maniere, daar's baie dinge wat ek en jy kan doen wat ons diskwalifiseer. En gelukkig met die genade van die Here word ons nie permanent gediskwalifiseer nie, maar daar's baie goed wat ons diskwalifiseer. Maar ek wil eintlik kyk na 2 goed wat subtiel gebeur, wat my en jou diskwalifiseer om disippels te maak. En die eerste ene is, wanneer ek myself onttrek van die liggaam van Christus, wanneer ek myself onttrek van die liggaam, wanneer ek een kan staan en ek neem nie meer deel in die liggaam van Christus nie. Hebreërs 10 vers 24 en 25, veral 25, ons moenie wegbly van die samekomste van die gemeente nie. Die oomblik as ek myself onttrek, diskwalifiseer ek myself, want as ek nie meer deel van die gemeente nie, en ek kan nie disippels maak nie, ek het myself onttrek. Die tweede ene is, wanneer ek deel is van die liggaam,
maar ek neem net nie meer deel nie. Ek is daar, ek gaan elke Sondag kerk toe, ek sit my stoel warm, wonderlik en is heerlik. Handelinge 2 vers 41 tot 42. Die wat die woorde aangeneem het, is gedoop en omtrent 3000 mense is op daardie dag gered. En dan lees ons dat elke dag volhard. Hulle het die tempel bymekaar gekom, hulle het saam gebid, hulle het gemeenskaplike maaltye gehad, hulle het deelgeneem in die gemeente.